Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons hier op die 2 September Maandagoggend, en ons is besig om te praat oor ritme 5. En ons het ritme 5 verander as nie net iets van klein groepie gemeenskap nie, maar iets van die huwelik. Gister daarmee begin. En vandag gaan ons praat, hierdie hele week gaan ons praat oor hoe ons in die huwelik hierdie Christelike liefde aan mekaar kan bewys. Kom ons gaan kyk na Galasiërs 6 vanaf vers 2 af. Hy sê: dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Jy het al baie hierdie skrif gehoor, Galasiërs 6:2, dra mekaar se laste. En dan by dit hoor jy, as een lid ly, ly die hele liggaam. As een huil, moet ons saam huil. As een lag, moet ons saam lag. Wat van as ons hierdie skrif bietjie na die huwelik toe vat? Nie net in die kerkwêreld nie, maar in jou huwelik, in jou lewensmaat se lewe, om saam met hom en haar te dra aan die laste, om saam te lag, saam te huil, om regtig daai ondersteunende rol in mekaar se lewe te speel. Ek dink ons sit met 'n uitdaging hier van die huwelik is nie net vir my plesier nie, die huwelik is nie net hier dat jy my moet dien nie, maar dat ek saam met jou moet dra aan die laste. As jy na Galasiërs 6 vers 1 gaan kyk, dan sal jy sien dit handel oor sonde. As een in versoeking val, dan moet die ander een met sagmoedigheid hom of haar tereghelp. So dalk is hierdie dra mekaar se laste meer as skorrelgoed was of meer as help my met die kar of so. Dis dalk help my emosioneel, help my met bagasie, help my geestelik groei, dra saam met my aan die laste van versoeking, skuldgevoel en my gebedslewe. En hy sê, so vervul jy die wet van Christus, die wet van ons moet mekaar lief hê. Kom ons bid dat die Here ons daarmee sal help. Hemelse Vader, ons wil regtig die wet van Christus leef. Ons wil regtig mekaar lief hê en hierdie liefde begin in die huis. Help ons om mekaar se laste te dra. Help ons om hierdie week sensitief te wees vir mekaar se behoeftes, geestelik, fisies, emosioneel, en laat ons saam aan mekaar se laste sal dra. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.